Die vanmorgen gezien het is. En aard dat dat verliep. Een hele paar keer in die afgelopen maanden het my beurt nou altijd geval oor een lang naweek en dat daar van ons mense weg, maar ons blijf ook van die wat hier van wat vanmorgen hier is. En ons sê ook die baie hartelijk welkom. En net weer eens, baie dankie sê vir die tafel wat vir my gedek is, dat ons vanmorgen weer lekker hier kan ons sit. Aansit aan die tafel van die Here, want hier word baie werk gedoen. Ons wil net vir almal sê van ons orkes en ons ander broers, susters, wat alles nie van ons reg stel, ons waardeer dit. Dit is nie ons saal hier nie, ons deel dit maar, en wanneer ons dan hier in dienst moet hou, is hier baie dinge wat reg geskryf en voorbereid moet word. Ons dank die Here, hy is niemand se skulder daar nie, hy sien wat hy doen, en hy moet toch nooit moedeloos word. Ons dank om te afvoeren. Kom ons bid dan net saam, en ons vraag sy seën op sy oor. Hemelse Vader, ons dank u dan vanmorgen in die wonderlijke naam van ons Here Jesus. Here, dat u vir ons nog een week, nog een maand gegee, dat ons weer hier by mekaar kan wees, rondom die woord. Baie dankie die waar die Here dat ons nie gekom het om kerk te hou nie. Baie dankie die waar die Here dat ons nie gekom het, Here, om na die preek te luister nie. Ons het gekom, my God, om na die woord te luister. Kom die vanmorgen van ons geopende harte verstand en begrip gee. En ons wil besef, Here, hierdie dinge is werklikheid. Here, maak ons deur in hierdie tyd van benoudheid soos hulle was in die dag van die eerste gemeentes. O Here, dat die dinge van die ewigheid vir hulle werklikheid was. Maak ook vir ons so, en maak ook die woord, ons vra dit in Jesus naam. Amen. Geliefdes, ek het weer eens vanmorgen een baie, baie belangrike en aktuele boodskap om met u almal te deel. Ek kan vanmorgen namelijk met u praat oor die eerste opstanding. Die eerste opstanding, en ek gaan vraag u om saam met my te lees vir ons skriflesing, Openbaring hoofstuk 20. Openbaring hoofstuk 20, en ons gaan lees vanaf die eerste vers, daar van net 15 verse, so ons lees dit allemaal met mekaar saam, en ek lees nog in die ou vertaling. Openbaring 20, vanaf vers 1. En ek het een engel uit die hemel sien neerdaal, met die sleutel van die afgrond en een groot ketting in sy hand. En hy het die draak gegryp, die ou slang, wat die duivel en die satan is, en hy het hom gewind 1000 jaar lang. En hom in die afgrond gewerp, en hom toegesluit, en die boel hom verseel, so dat hy die nasies nie meer kan verlei, totdat die 1000 jaar volledig is. Daarna moet hy dan vir die kort tyd ontbind word. En ek het troone gesien, en hulle het daarop gaan sit, en aan hulle is die oordeel gegee, en ek het die siele gesien van die wat onthoof is oor die getuienis van Jesus en oor die woord van God. En die wat die dier en sy beeld nie aanbid het nie, en die merk op hulle voorhoof en op hulle hand nie ontvang het nie, en hulle het geleef en as konings geregeer saam met Christus 1000 jaar lang. En die ander dode het nie herlewe totdat die 1000 jaar volëindig was. Dit is die eerste opstanding. Salig en heilig is hy wat deel het aan die eerste opstanding. Oor hulle het die tweede dood geen mag nie, maar hulle sal priesters van God en van Christus wees en sal saam met hom as konings regeer 1000 jaar lang. En wanneer die 1000 jaar volledig is, sal die Satan ontbind word uit sy gevangenis. En hy sal uitgaan om die nasies te verlei, wat in die vier hoeke van die aarde is, die Gog en die Magog, om hulle te versamel vir oorlog. En hulle getal is soos die sand van die see. En hulle het opgekom oor die
breedte van die aarde en die laag van die heiliges en die geliefde stad omsingel. En vuur het van God uit die hemel neergedaal en hulle verslind. En die duivel wat hulle verlei het, is in die poel van vuur en swaarom gewerp, waar die dier en die valse profeet is. En hulle sal dag en nag gepynig word tot in alle ewigheid. En ek het 'n groot wit troon gesien, en hom wat daarop sit, voor wie se aangesig die aarde en die hemel weggevlug het, en daar is geen plek vir hulle gevind nie. En ek het die dode klein en groot voor God sien staan, en die boeke is geopen, en 'n ander boek, die boek van die lewe is geopen, en die dode is geoordeel na wat geskrywe is in die boeke, volgens hulle werke. En die see en die dode gegee wat daarin was, en die dood en die doderyk en die dode gegee wat daarin was, en hulle is geoordeel elkeen volgens hulle werke. En die dood en die doderyk is gewerp in die poel van vuur. Dit is die tweede dood. En as dit bevind is dat iemand nie opgeskrywe was in die boek van die lewe nie, is hy gewerp in die poel van vuur. Mag die Here sy woord ryklik vanmôre aan ons harte seën. Broer en suster, ek praat dan met u oor die eerste opstanding. 'N baie aktuele saak, en waarvan ongelukkig die meeste van die Here se kinders baie min weet. Een van die groot drywvere in my lewe, jy ken my nou ook al reeds al die jare, was my geloof, my Christenskap moet vir my sin maak. Ek moet dit nie net alleen vir myself kan verstaan nie, maar vir enige iemand wat redelik ook vir my in oorwil gee om te luister, dat ek dit ook aan hom kan verklaar. My broer en suster, en as ons dan terugkyk na die eerste Christene, waar sal ons 'n beter voorbeeld kry van die aktualiteit van die werklikheid van die Christelike geloof as in daardie mense se lewens? Ons is so dankbaar dat dit vir ons opgeskryf is in God se woord. En as ons dan daar 'n paar baie belangrike dinge kan uithaal, wat in werklikheid was, in aktualiteit, en vandag nog net so, dan is dit byvoorbeeld die volgende. Daardie mense, omdat hulle vervolg was, en soos jy nou al baie gehoor het, in daardie eerste 3 eeue, toe die Christelike geloof onwettig was, en die Christene verskriklik vervolg was, is daar volgens berekening 10 miljoen wat die martelaars dood gesterf het. Met andere woorde, my broers en susters, die dood was vir hulle 'n aktualiteit. Die dood was vir hulle 'n werklikheid. En tog was die dood vir hulle nie 'n verskrikking. Dit is vir my werklikheid. Dit is vir my aktualiteit. Omdat hulle terselfdertyd saam met die dood was, die opstanding vir hulle net so 'n werklikheid. Baie van hulle daar in die begin, my broers en susters, het die Heer Jesus gesien. Paulus skrywe in sy brief oor die opstanding aan die Korintiërs, in 1 Korintiërs 15, dat een keer oor 500 broeders te gelyk, het die Heer Jesus gesien na sy opstanding en voor sy hemelvaart. Hy het met hulle gepraat, hy het aan hulle bevele gegee. So die dood was vir hulle 'n werklikheid, die opstanding was vir hulle 'n werklikheid. Daarom is die belofte van die Here Jesus ook net so 'n werklikheid, toe hy vir Martha gesê het, Martha, die wat lewe en in my glo, sal nooit sterwe nie. Daarom kon die apostel Paulus ook in sy brief aan Kolossense, vir wie dit net so 'n werklikheid was, want hulle het hand in hand met die dood gelewe. Daar was feitlik nie 'n wys volgens geskiedenis, onder daardie Christene uit wie nie ten minste een daardie makelaar dood gesterf het nie. Hulle het nie geweet of hulle môre nog sou lewe nie. En die feit dat hulle Christene geword het, was net so goed as wat hulle aan hulle eie doodvonnis onderteken het. Die gevolg was dat daardie mense nie sommer net Christene geword, sommer net vir niks nie. Hulle het geweet wat
daarom kon Paulus aan die Kolossense skrywe, wanneer Christus wat ons lewe is, verskyn, sal ons ook saam met hom in heerlikheid verskyn. Nog 'n aktualiteit, groot werklikheid, nie sien dit was deur die sendbriewe is, die intense verwagting van die wederkoms van ons Here Jesus. Daardie mense het absoluut gelewe vir die wederkoms van ons Here Jesus. Daarom my broer en suster, as ek dit dan maar opsom, daardie deel, die Christendom was vir hulle 'n lewenswyse. Dit is hoe hulle gelewe het, en dit is hoe hulle gesterf het. Daarom, as ons dan nou weer, as ek dan, ek sal met u oor die hele hoofstuk praat, maar ek gaan net weer vir u daar die 4de tot die 6de verse lees, waarin my thema ook by name genoem word, namelijk die eerste opstanding. En ek het trone gesien, en hulle daarop gaan sit, en aan hulle is die oordeel gegee. En ek het die siele gesien van die wat onthoof is, oor die getuienis van Jesus, en oor die woord van God. En die wat die dier en sy beeld nie aanbid het nie, en die melk op hulle voorhoof en op hulle hand nie ontvang het nie. En hulle het geleef en as konings geregeer, saam met Christus, die 1000 jaar lang. En die ander dode het nie herlewe, totdat die 1000 jaar volleindig was nie. Dit is die eerste opstanding. Salig en heilig is hy wat deel het aan die eerste opstanding, vers 6. Oor hulle het die tweede dood geen mag nie, maar hulle sal priesters van God en van Christus wees en sal saam met hom as konings regeer 1000 jaar lang. Ek is al seker van wie sal met my saamstem, liewe broer en suster, dat dit is vir die Christen wat het ergens bedoel met God en ergens bedoel met sy en haar lewe. Dat het absoluut noodsaaklik is dat die duidelikheid en helderheid en klarigheid hê oor wat hier gesê word en wat hierdie dinge beteken oor die eerste opstanding. Maar net so 'n paar woorde nog oor die dood, omdat dit ook hier praat van die tweede dood en wie sal eerste opstaan en wie dan nie sal opstaan met die eerste opstanding. As ons die woord ondersoek, net kortliks vir u sê, word die dood, is daar 3 types van dood. Die eerste type van dood is die onversoende toestand sonder God. As u nou gaan na Genesis 2 verse 16 en 17, waar die Here vir Adam en Eva gesê het, van al die bome van die veld mag julle eet. Maar daar is een boom waarvan julle nie mag eet nie, want as julle van daardie boom eet, die dag as julle daar gaan eet, sal julle sterwe. Toe kom die Satan, want het was niemand anders as hy nie. En hy sê vir Eva, jy sal nie sterwe. God weet maar net die dag as jy daar gaan eet, sal jy wees soos hy, om die verskil tussen goed en kwaad te ken. En daar het Eva natuurlik laat mislei, en is sy toe uiteindelik verlei. En die ding het sy van die boom geëet nie, maar sy het vir Adam gegee om daarvan te eet, en hy was ongehoorsaam, en hy het ook daarvan geëet. En die Here het gesê, die dag, as julle daarvan eet, sal julle sterwe. En toch het hulle nog vir 100 jare daarna gelewe. Maar my broer en suster, hulle was reeds dood, want hulle was afgesny van God. Nou sê die apostel Paulus in sy brief aan Timoteus, in 1 Timoteus 5 vers 6, dat hy of sy wat losbandig lewe, is lewendig dood. As jy in sonde lewe en jy is onversoend met God, jy haal nog asem in jou lewe, jy doen nog besige, jy studeer, jy doen allerhande ideale, maar eintlik is jy dood, omdat jy afgesny is van die bron van die lewe. Dit is van die uiterste belang. En dit lei natuurlijk van na die tweede type van dood, en dit is jou fysische dood, die dood wat ons nou werkelijk ken. Die verdag is hier, as die persoon sterwe, dan word al begrafenis gehou, en dan is daai persoon dood wat ons betref. Maar my broer en suster, elkeen van ons in hierdie plek, as ons nie versoend is met God nie, as ons nie wedergebore nie, is ons dood. Want as ons dan fysisch sterwe, is ons vir ewig verlore.
En dit bring my dan by die derde tipe van dood, wat ook genoem word die tweede dood. Dit is om vir ewig geskei te wees van God. Wanneer jy God voor die groot wit troon gaan staan, en die boeke word geopen, en jou naam is nie geskrywe in die boek van die lewe nie, dan word jy gewerp in die poel van vuur, soos ons hier gesien het in die 14e vers. En die dood en die doderyk is gewerp in die poel van vuur. Dit is die tweede dood. En as dit bevind is dat iemand nie opgeskrywe was in die boek van die lewe nie, is hy gewerp in die poel van vuur. Dis vir my verbasing dat het so moet wees, maar ek het net die verklaring, en dit is dat Satan nog steeds bezig is, net net soos hy vir Eva verblind het, so verblind hy ons vandag nog, om nie daarvan ergens te maak nie, dat mense sal sit onder preek na preek, ernstige boodskappe, my broer en sister, dat hy self die Bybel sal lees, maar hy is nie versoen met God nie, hy is nie weergebore nie, hy het nie seker gemaakt, dat sy naam geskrywe is in die boek van die lewe nie. Hy sal daar die dag, wanneer ons staan voor die groot patroon, wat van het meer te sê sal hy, dat ek nie verder aan. En jou naam is nie geskrywe in die boek van die lewe nie, word jy gewerkt met die boek van vuur. Dit is die tweede toon. So daar is daar die drie types van toon. Nou net so is daar twee opstande. Die christelike belydenis, die gereformeerde belydenis, in die belydenis wat ons mense elke dag in die groot kerke sê, ek glo die opstanding van die dode, ek glo die ewige lewe, en so voort. Maar my broer en suster, dit word nie van ons gesê, dat daar is twee opstandings. Daar is een eerste opstanding, en daar is een tweede opstanding. En hier sê dit baie duidelik in hierdie wat ons geneem het as ons tekstgedeelte, ek lees dit net op die lering, die lering in vers 5, en die ander dode het nie herlewe, totdat die 1000 jaar volleindig was nie, dit is die eerste opstand. Net diegene wat deel het aan daar die eerste opstand, sal saam met Christus regeer vir 1000 jaar lang, sal die groot geweldige voorrecht hê van reconstructie saam met Christus. As ons nou skrif met skrif vergelyk, dan sien ons dat die beeld is min of meer die volgende, dat met die dag van die Here, en ons sien die hele wereld, ons sien nou weer die brande in die Verenigde State van Amerika, ons sien dat die heiden wacht net vir een vuurtjie. Hy wacht net vir een snellertjie om afgetrek te word, om daar die geweldige haat wat hy in sy hart het, uitlik vir die witman, my broer en sister, om hom net los te laat, en dan in sy dierlike woede vrye teels te gee aan sy vernielings en vernietigings sug, soos dat ons dit ook nou in Amerika gesien. Ons lewe maar ook onder daar die selfde omstandighede ook hier vandag, wat een mens nie weet, wanneer daar die sneller getrek gaan word nie. Want dit is maar die hele wereld oor so. En die Bybel wys vir ons duidelik, my broer en sister, dat hierdie aarde, ek wil nie bang maak nie, my broer en sister, maar ek glo ons lewe in een aktuele wereld, wat die as denkende mense, die wil weet wat die waarheid is. En broer en sister, en dat wanneer die dag van die Here kom, wanneer die gesneuvelde sal lê van die ene einde van die aarde tot die ander, dan sê Jesaja vir ons, wanneer dit alles verby is, sal daar min mense oor wees. Die aarde sal verwoes wees. Hy sal weer amper leeg wees soos in die begin. Maar dan die Here, dan kom die Here Jesus in sy groot glorie en heerlikheid en majesteit as die koning van die konings en die Here van die Here om die leisels in sy hande te neem, want as die Here nie ingryp nie, dit is Satanse bedoeling, dat hy die aarde dan sal verwoes soos hy was aan die begin van die skepping, soos ons ontvind in Genesis 1 vers 1, aan die begin het God die hemel en die aarde geskape en die aarde was woes en het nie.
Dis baie kort en bondig gestel, dit sê nie vir ons hoeveel millennia miskien tussen Genesis 1 vers 1 en Genesis 1 vers 2 is nie. Vandaar al jou ou fossiele en al jou wonderlike dinge wat argeoloog en geoloog en al die mense vir ons vind. En wat hulle in die begin gesê het, sê jylle, die Bybel kan nie waar wees nie, want die Bybel sê vir ons dat die skepping en min of meer maar 6000 jaar gelede begin. Wat is daar? Dat baie Bybel studenten, Bybelkenners, is het met mekaar eens dat het heel moeilijk kan wees dat een ramp daar die eerste skepping van Genesis 1 vers 1 in die begin het God die hemel en die aarde geskapen, dat daar een ramp daar die skepping getref het min of meer soos dit wat ons nou ook weer bedreig, dat daar soeiets soos een kernontploffing of iets van die aard is plaasgevind het, want die aarde heeltemal in duisternis gedompel het en alle lewe daarop uitgeblus het en dat die gees van die hele weer moes zweef oor die waters en God moes sê dat daar lig wees en dat daar lewe wees en dat daar plante wees en dat daar bome wees en so aan en uiteindelik waar God ook weer die mens gemaakt het. En dit lyk asof Satan weer daar diezelfde ding wil probeer, want Salomo sê ook, dat daar is niks niets onder die son nie. Wat is, was alreeds gewees. Maar dat die Heere hierdie keer, in die skrif is daar volgend, dat hy gaan ingryp, en dat daar die ingrypen sy binnenkoms gaan wees, prys die naam van die Heere. Maar hy die vlamme sal blus, en sal sê, tot sover in die verder, dat hierdie skepping dan en een oorblijfsel van Godse volk gespaard sal bly as gevolg van sy ingryping. Maar saam met daar die ingryping te wille van die uitverkorenes, want dit sê Matteus 24 vers 21 en 22, daar sal verdrukking wees, soos daar nog nooit gewees het van tevore nie, en ook nooit hier sal wees nie, want te wille van die uitverkorenes sal daar die dag verkort word. Nou, wie wat saam met ons Godse woord al baie jare onderzoek, dis een baie duidelik en uitgemaakte saak, my broer en sister, dat daar die uitverkorene Godse Israel volk is. Terwille van daar die volk sal daar die dag verkort word, anders sal geen vlees gered word. Maar onder daar ingegryp word, terwille van die uitverkorene, sal daar natuurlijk van die andere nasies ook oorblik, want daar die oordeel sal skielik net so beëindig word, terwille van die redding van die uitverkorene. Daar sal dus diere oorbly, daar sal van die ander nasies oorbly, maar net in oorblysel. Jesaja beskryf dit ons baie mooi, hy sê dit is een boom waarvan al die vrugte al afgeoes is, en as jy nou so tussen die takke gaan en trek, een takkie hier weg en een tikkie daar, en sê daar sit nog een perskiekie, daar sit nog een vrou, die ken ons hierdie dinge. So beskrywe Jesaja dit vir ons. En dit is dan in daai toestand, die aarde in een absolute chaotiese toestand, waar die Heere Jesus dan die troon bestyg. Maar met sy wederkoms het daar nou die eerste opstanding plaasgevind, wat ons vir u nou verder skrif oor sal gee. Geen het vir u algehele beeld. Dan gaan die grafte oop, wanneer die basuin sal blaas, en dit word uitgeroep, die bruidegom kom, gaan met hom tegemoet. Dan gaan die grafte oop, van diegene wat deel het aan die eerste opstanding. Saam met dit, die wat dan in die lewe is op daardie oomblik, en hierdie verskriklike dinge oorleef het, sal dan die wat gereed is, daai gereedheid sal ek vir nou verduidelik, word dan verander in een oomblik, in een oogwenk, met die laaste basuin. En hierdie verganklikheid word dan bekleed met onverganklikheid en hierdie sterflike met onsterflikheid. Ons kry dan lichame, soos die lichaam van die Heer Jesus, na die opstand. Daar die lichaam wat terwijl sy disciples op geleentheid by mekaar was en
al die deure gesluit was in vrees vir die Jode, en ken daar die geskrifte, dan skielik staan Jesus in hulle midde. Waar het hulle gekom? Die deure was toe, die vensters was toe, die mure is rondom, maar hy staan in hulle midde. En hy sê vir Thomas, Thomas kom, jy wil ons nie glo. Kom vat nou, sit jou vinger nou in die gate in my hande, en druk jou hand in my sy, en kyk, dat het ek is. Ek is nie gees nie, die gees het nie vlees en bene, soos jy sien dat ek het nie. Die engele daar by die graf sê vir die vroue, kom kyk, hy is nie hier nie, hy het opgestaan. Dit is nie die gees wat opgestaan het nie, dit is die lichaam wat opgestaan het. Nou my broer en sister, dis in die eerste opstanding is dit so, die wat gereed is, sy lichaam wat sal opstaan, daai grafte sal leeg wees, net soos Jesus sy graf leeg was. Prys die naam van die Here. En so ook die wat lewe en verander word, ons sal so een lichaam hê, soos die Here Jesus. Dit sal vlees en bene wees, maar dit sal een lichaam wees, wat ook weer toedeure en so aan kan gaan. Dit sal een verheerlijke lichaam wees. Nou, geliefdes, ek wil vir jou een paar skrifte nou gee in daarin verband. Omdat ek altyd probeer, ken my bediening, dit is hoe ek glo, hoe ek Godse woord moet bedien, ek moet dit bewys, skrif vir skrif. Want daar is te veel theorieën, daar is te veel vertolkings, daar is te veel ideeën omtrent die woord van God. Dis waarom daar so baie gelowe en so baie siens van sisters. Dus, ek wil eers vir u hier uit opstandingshoofstuk lees van 1 Korintiërs hoofstuk 15, wat geskryf is aan die mense van die eerste gemeente, soos ek net nou gesê het, by wie die dood een baie alledaagse ondervinding was. Ek lees vir u 1 Korintiërs 15 vanaf die 20ste vers. Maar nou Christus is opgewek uit die dode. Hy het die eersteling geword van die wat ontslaap het. Want aangesien die dood deur een mens is, is die opstanding van die dode ook deur een mens. Want soos hulle almal in Adam sterwe, soos hulle ook almal in Christus lewende gemaak word. Maar elkeen in sy eie orde, as eersteling Christus, daarna die wat aan Christus behoort by sy koms. Daarna kom die einde, wanneer hy die koninkryk aan God die Vader oorgee, as hy alle heerskappy en alle gesag en mag vernietig het, het die oomblik die daar, dit is nou daar die Openbaring 20 vers 4 tot 6, waar hy gesê het, waar hy trone gesien het, en die wat daarop sit, wat saam met Christus regeer. Ek lees dit net weer, Openbaring 20 vers 4, en ek het trone gesien, en hulle daarop gaan sit, en aan hulle is die oordeel gegee. Daarin aan die oordeel gegee, as jy nou ander vertalings lees, soos bijvoorbeeld die nuwe Afrikaanse vertaling, dan sal jy sien, dit kom daarop neer, dat hulle saam met Christus die regering, dat hulle saam met Christus die regering oorneem. Goed, nou lees ons dan net verder, weer vers 24, as hy alle heerskappy en alle gesag en mag vernietig het, want hy moet as koning heers, totdat hy al sy vijande onder sy voete gestel het. Die laaste vijand wat vernietig word, is die dood, want hy het alles aan sy voete onderwerp, maar wanneer hy sê dat alles onderwerp is, is dit duidelijk dat hy uitgesonder is wat alles aan hom onderwerp het. En wanneer alles aan hom onderwerp is, dan sal ook die seel self hom onderwerp aan die een wat alles aan hom onderwerp het, zodat God kan wees alles en allemaal. Nou goed, dit sal nog verder vir u duidelijk maak. Hy moet heers, totdat alle gesag en alle mag onder sy voete onderwerp is, die laaste vijand wat verslaan sal word, is die dood. Kijk, lieve broer en sister, dit gaan oor vijandskap. God het die vijandskap geskapen, en God het die mens geskapen om vrede te hê, om blijdskap te hê, om lewe te hê. Maar toe sal dit die sonde inbring, toe kom daar stryd en moord en doodslag.
en terreur, noem dit al die dinge wat jy wil, en ook die dood. Dus, as God alles weer volmaak wil herstel, anders is hy nie God. My broer en sister, moet al daardie dinge verwyder wees, en die laaste vyand is die dood. Nou, goed, die eerste opstanding dan, die wat nou saam met Christus hierdie heerskappy uitvoer, en die voorreg van reconstructie, van heropbouwing, dit sal 1000 jaar neem, God het daarvoor daar die voorsiening gemaakt. En na die 1000 jaar sal hierdie aarde uit sy chaotiese toestand opgebouw en ontwikkel en vervraai word en alle reste en oorblijfsels van alle verset en alle sonde en alle volmaaktheid sal in hierdie 1000 jaar verwyder word, sodat aan die einde van die 1000 jaar, wanneer die dood ook vernietig is, dat die Here Jesus dan, die tweede Adam, hierdie wêreld, terug sal gee aan die Vader, soos dit was in die begin, soos die eerste Adam daarmee moes voortgegaan het, as hy nie gesondig het. Die wat in die eerste opstanding deelneem, het die voorreg om saam met hom deel te hê aan daardie regeringskap. Dis iets om na te strewe, is dit nie my broer en suster. Dis die moeite werd om bietjie meer uit te vind oor hierdie eerste opstanding. Wat is dit werklik en wie kwalifiseer daarvoor? Is ons gereed om te draai? Goed, dankie. Ons draai naar die kassie. En ek kyk na die verskriklike toestand wat hy is, en ek sê, Here,
wat het die sonde nie gedoen? Jy moet bijvoorbeeld met twee mense wat met elkaar verskil, dalk een man en een vrou in hulle huwelik, of twee vriende, nou kom daar een misverstand. Ag my broer en suster, dis amper een onbegonne taak om daai misverstande in die weg te ry, want elkeen skryf aan die andere verkeerde motief toe, en so gaan dit aan. Waar gaan jy al hierdie dinge ooit reggemaak? Deur Jesus het daarvoor gestel aan die kruis. Al daai dinge sal verwyder word. Nou maar goed, ek kan nou nie verder daarop ingaan. Dit is die eerste opstanding. Dis die wat saam met hom regeer. Nou is daar vir ons baie duidelike aanduidings van sekere kwalifikasies wat een mens moet hee om saam met Christus te regeer vir die duisend jaar. Want het sê baie duidelik en specifiek hier, alleen diegene wat deel het aan daar die eerste opstanding sal saam met hom regeer as priesters en as konings. Ek het baie keer jare gelede in my christelike lewe toe vir hierdie dinge begin pynse, want God het met my oor hierdie dinge gepraat, maar van kleins af. My broer en suster, het ek al baie keer van die Here gesê, as ek so kyk na die lewe van die apostel Paulus, lees oor die martelare, baie lief om in die geskiedenis van die kerk in te gaan, en ek sê, Here, ek kan nie eendag verwag om dieselfde status of stand te hee in die ewigheid saam met Paulus nie. Waar het gesê het ek vir die Here gesê, Here, as ek eendag in die opstanding, want daar glo elke Christen, ten minste in beginsel, anders kan hy nie een Christen wees nie. Ek kan mis nou nie eendag, Here, langs die apostel Paulus gaan staan, die man wat so baie van die verdere het en uiteindelik selfs onthoof is, volgens traditie en langs omstaan. Goed, ek hoor het ook daar toe. En toe kom ek op een skrif af, wat ek al baie met die gedeel het, maar wat ek hier inbring, want dit is deel van die boodskap. En dit is wat die apostel Paulus skryf aan die Filippense. En ek wil net vir u hierdie paar verse lees. En ek begin hier by die 9de vers van Filippense hoofstuk 3. En in hom gevind te word, nie met my geregtigheid wat uit die wet is nie, maar met iemand deur die geloof in Christus is, die geregtigheid wat uit God is deur die geloof, sodat ek hom kan ken en die krag van sy opstanding en die gemeenskap aan sy lyde, terwyl ek aan sy dood gelykvormig word. Nou hierdie 11de vers, hier was my probleem. Of ek miskien die opstanding uit die dode kan bereik, of ek miskien die opstanding uit die dode kan bereik. En ek sê vir myself, en dit was baie by my een strydpunt gewees, ek sê, Here, het een man soos Paulus, selfs op hierdie stadium dan getwyfel aan die opstanding. Want Paulus nie seker dat hy sal opstand uit die dode, en hy sê dan, of ek miskien die opstanding uit die dode kan bereik. En dan skryf hy so duidelik aan die Korintiërs oor die sekerheid van die opstanding. Paulus, een man soos jy, vraag toe self, was jy nie seker van die opstanding? En as jy nie seker is van die opstanding, Paulus, hoe kan ek dan seker wees van die opstanding? Nou, broer en suster, ek het vir jare daarmee geworstel. Dit was my laaste stryd in my lewe. Dank die Heer, het vir my opgeklaar nog voordat ek in die bediening ingegaan het. Toe het eendag gesien het, dat dit is een verkeerde vertaling. Want is het nie gesê, of ek miskien die opstanding uit die dode kan bereik nie. Maar of ek miskien die opstanding vanuit die dode kan bereik. Daar is een baie groot verskil. En in die Grieks is dit die ek nekron. Die ek van binnenuit. Opstanding in die dode. So met andere woorde, daar sal die dode wees. Maar hy wil nie net die opstanding van die dode bereik. Hy wil die opstanding van uit die dode bereik. Met andere woorde, die eerste opstanding. Dit was sy strewe. Want uit die wat dan deel het
aan die opstanding van uit die dode, hulle sal dan as konings en priesters saam met Christus regeer die 1000 jaar lang. En dit was sy begeerte. En my broer en sister, dit behoort ook nie in my begeerte te wees. Ons moet nie net sê, Here, baie dankie, ek het die ewige lewe. Ek het by die kruis gekom, ek is gewas in die bloed. My sonde is vergewe. En ek weet eendag as ek sterwe, en die boeke word oopgemaak voor die groot wit troon, en daar word in die boeke gekyk, sal my naam ook daar wees. Want ek het die Here Jesus bely as my saligmaker, en ken as my Here. Maar ek het nog verder vir sommer net een lekker, nou warm, christelike lewe geneem, want ek is mos nou veilig. Ek is gereed om te sterwe, enige tyd, want ek weet ek sal eendag weer opstaan. Paulus was nie daarmee tevrede. Paulus wou daar die eerste opstand. Paulus wil saam met die Here Jesus regeer vir 1000 jaar. Dink jy nie, dis 'n baie groot voorreg? Dink jy nie, is iets onwaarlik, wat ryk halsende verlange na te strewe nie, my broer en sister? Prys die Here. Maar toe die Here dit nog verder vir my versterk, en ek het ook gelees, hierdie baie belangrike versie in Lukas 20 vers 45, vir die meeste mense sal dit nou maar sommer maar verby gaan, asof dit niks nie veel beteken nie, net die gewone betekenis. In Lukas 20, waar die stryd was met die Sadduseërs, ons sien dit ook daar in ons Afrikaanse Bybels, die van die wat het daar oopgemaak het by Lukas 20, die boek in vers 27 staan daar, die Sadduseërs en die opstand van vangvraag wat met soos hulle gedink het op Jesus gestel het, oor die vrou wat gedink 7 mans gehad het, en elke man het gesterf. Dan sê hulle vir julle, nou julle, in die opstand, wie se vrou sal sy nou wees? Wie van daai 7 mans se vrou sal sy wees? Toe sê die Here Jesus hierop in vers 35, maar die wat waardig geag word van daardie eeuw en die opstanding uit die dode te verkry, trou nie en word nie in die huwelik uitgegee. Weer een verkeerde vertaling, dis nie die opstanding uit die dode, dis die opstanding van uit die dode, die ek net kom van binnen uit die dode. Die trou nie en word nie in die huwelik uitgegee, want dis soos die engele, want nou het jy een verheerlikte lichaam. En daarvoor het nie meer nodig om te trou om kinders te en so aan iemand jy lewe vir ewig. Nou, diegene wat van die eerste opstanding deelneem, sal daardie liggame hê, want hulle sal 'n baie spesiale funksie hê om saam met die Here Jesus te regeer. Ons gaan net 'n eentjie aandaar in Filippense 3, hy ontwikkel dit dan so verder, waar hy dan sê in vers 14, maar een ding, ek vergeet die dinge wat agter is, en spreek my uit na wat voor is, en jaag na die doel om die prys te kry van die hoë roeping van God in Christus Jesus. En broer en suster, daardie hoë roeping is om saam met Christus te regeer vir 1000 jaar lang. Dan in die 20ste vers, want ons burgerskap is in die hemel, van waar ons ook as verlosser verwag, die Here Jesus Christus, wat ons vernederde lichaam, ons is allemaal in een verbeterde lichaam op die oomlik. Ons is aan baie dinge kwetsbaar vir al die doel. Wat ons vernederde lichaam van gedaante sal verander, om gelykvormig te word aan sy verheerlikte lichaam, volgens die werking waarmee hy ook alles aan homself kan onderwerp. Dit is wat daar van die eerste opstanding sal plaasvind. Nou, neem ek u terug na 1 Korintiërs hoofstuk 15 en ek lees nou met u hiervan af vers 51. My broer en suster, ek het dit al van tevore gesê, maar ek sê dit vanmôre weer, hierdie verse is gewoonlik, word hulle gebruik op 'n begrafnis. Maar ons behoort nie hierdie verse te sê vir die dode nie, ons behoort die verse te sê vir die lewende. Hier is vanmôre nog die lewende, ten minste die lewe nog fisies. Hier ore om te hoor, hier is een verstand om
te oorweeg wat ek sê, gee die hart om te ontvang wat ek vir u sê. Luister, dit sal vir u baie bekend klink, want u het al baie op 'n begrafnis gehoor. 1 Korintiërs 15 vanaf die 51ste vers. Kyk en deel julle 'n verborgenheid mee. Ons sal wel nie almal ontslaap nie, maar ons sal almal verander word. In 'n oomblik, in 'n oomblik, by die laaste basuin. Want die basuin sal weer klink en die dode sal onverganklik opgewek word. En ons sal verander word. Want hierdie verganklike moet met onverganklikheid verkleed word. En hierdie sterflike moet met onsterflikheid verkleed word. Net soos hy daar vir die Korintiërs gesê het, wat ons vernederde liggame sal verander om gelykvormig te word aan sy verheerlikte liggaam. Vers 54. En wanneer hierdie verganklike met onverganklikheid bekleed is, en hierdie sterflike met onsterflikheid bekleed is, dan sal vervul word die woord wat geskryf is, die dood is verslind in die oorwinning. Dood, waar is jou angel? Doderig, waar is jou oorwinning? Die eerste Christene het so gelewe, het so gesterwe. Daarom is die dood die verskrikking nie. Ons moet ons lewens uitkyk vir ander mense. Ons moet meer op hierdie dinge te konsentreer. Ek sê nie, ons moet ingehaak loop met die dood nie. My broers en susters, loop ingehaak met die dood in elk geval. Die psalmis sê, in die middel van die lewe is ek in die dood. David sê, daar is maar een vrede tussen my en die dood. Dit is waar. Ons weet nie wat dit sal wees. Maar hierdie dinge behoort vir ons 'n blye vooruitsig te wees. En ons moet so lewe. Dat as ek dan nou sterwe, ek moet sterwe met die kwalifikasies vir die eerste opstanding wat ek vir u nog verder van duidelik maak voor die einde van die boodskap. Maar reg in hierdie trant van Filippense 3 vers 20 en 21 en hierdie 1 Korintiërs 15 van 51 tot 55 wat ek ook vir u lees 1 Johannes hoofstuk 3 vers 1 tot 3. Kyk wat in liefde die Vader aan ons betoon het, dat ons kinders van God genoem kan word. Om hierdie rede ken die wêreld ons nie, omdat het hom nie geken het nie. Geliefdes, nou is ons kinders van God. En dit is nog nie geopenbaar wat ons sal wees nie. Maar ons weet dat ons, as hy verskyn, aan hom gelyk sal wees, omdat ons hom sal sien soos hy is. En elkeen wat hierdie hoop op hom het, reinig homself soos hy rein is. Wanneer hy verskyn, wanneer verskyn hy? Hy verskyn met sy wederkoms. En my broer en suster, dan sal ons aan hom gelyk wees. Die wat dan gereed is om hom te ontmoet. Nou maar goed, nou neem ek vir u verder aan na 1 Tessalonisense hoofstuk 4. In Tessalonisense hoofstuk 4, ons lees vanaf die 13e vers, een baie bekende gedeelte, maar waar daar groot meningsverskil oor is, want is hier waar die mense van die geheime wegraping en die 3,5 jaar van verdrukking en van die antichrist, die merk op die voorhoof en op die hand en so, wat ek nou vir u sal verduidelik, hulle leerstelling op passeer. In Tessalonisense 4 vanaf vers 13. Maar broeders, ek wil nie hê dat julle onkundig moet wees met betrekking tot die ontslapenis nie. U kan nou wat ek so ver al van u verduidelik, kan u sien waarom daar so baie van die ontslapenis gepraat word. Want daar was so baie ontslapenis. En op brede maniere in daardie tyd. Maar broeders, ek wil nie hê dat julle onkundig moet wees met betrekking tot die ontslapenis nie. Sodat jy nie treur, soos die ander wat geen hoop het nie. Want as ons glo dat Jesus gesterwe en opgestaan het, dan sal God ook so die wat in Jesus ontslaap het, saam met hom bring. Dit is nou daar met sy koms. En wanneer die eerste opstanding was. Vers 15. Want dit sê ons vir julle, deur die woord van die Here, dat ons wat in die lewe oorblyf, tot by die wederkoms van die Here, die ontslapenis, hoegenaamd nie sal voorwees. Goed, ek maak dit nou vir u duidelik. Vers 16. Want die Here self sal van die hemel neerdaal met 'n geroep, met die stem van 'n aartsengel,
en het geklank van die bazuin van God. En die wat in Christus gesterf het, sal eerste opstaan. Daar is jou eerste opstanding weer. Daarna sal ons wat in die lewe oorbly, saam met hulle in wolke weggevoer word, die Here tegemoet in die lug. En so sal ons altyd by die Here wees, bemoedig mekaar dan met hierdie woorde. Nou ek het in 'n vorige boodskap dit vir u baie duidelik gemaak, my broer en suster, dat wanneer daai basuin weer klink en die Here kom, wat 'n geweldige gebeurtenis sal dit wees. Die hele aarde sal dit hoor. Openbaring 1 sê, en die nasies van die aarde sal rou betrek. Anders sal sê, berge val op ons en hemel bedek ons, die wat nie gereed is vir daardie geweldige en verskriklike dag nie. Dan sal diegene, soos ons nou net gelees het, 1 Korintiërs 15, 51, 55, sal hierdie sterflike met onsterflikheid bekleed word, en hierdie verganklike met onverganklikheid. Filippense 3, hierdie vernederde liggaam verander word in sy verheerlikte liggaam. 1 Johannes 3, want ons sal weet soos hy is, want ons sal hom sien soos hy is. Die wat gereed is, sal ek ietsie sê net nou oor die wat gereed is. Die Here kom, die was sy weer kom, kyk die bruidegom kom, gaan uit om tegemoet. Wat 'n konsternasie op aarde sal dit nie wees nie. Die daardie tyd, my broer en suster, sal die aarde vol lê van gesneeuwers, want die koms van die Here is juist die ingryping van God om sy uitverkorenes te red. Anders sal geen vlees gered word, sê die skrif. Ek hoop jy kan die prentjie sien. Nou wanneer die Here dan kom, sal die dan wat in die eerste opstanding deelneem, sy grafte sal oopgaan. Hulle sal verheerlikte liggame kry soos Jesus gehad het. Daai grafte sal leeg word. En so diegene wat daar aan die lewe oorbly, wat dit oorleef het, dit is wat die skrif vir ons baie duidelik wys, en wat jy ook in die oorspronklike Grieks gaan sien, wat ek nie nou tyd het om te doen. Nie te verduidelik nie, maar voordat ek gaan sê, het ek het verduidelik wat dit dan oorleef het, wat sal verander word in die oorlik, en die twee saam, en die een sal nie die ander voorwees nie. Beide die ontslapenis, wat in die eerste opstanding deelgeneem het, en die lewendes, wat in die verandering van die liggaam in die oorlik deelgeneem het, sal die Here tegemoet gaan in die lug, maar nou nie om saam met die Here Jesus terug te gaan hemel toe nie. Hy is nou juist op pad aarde toe om te kom sit op die troon van sy vader Dawid, volgens die profete en volgens wat die engel van hom gesê het in Lukas 1 vers 31 tot 33. Die Here God sal hom gee die troon van sy vader Dawid, en hy sal koning wees oor die huis van Jakob, en aan sy koninkryk sal daar geen einde wees nie. Het soos 'n ander vertaling, die Latynse Vulgate sê to fetch in the air. En soos ek ook duidelik, ek moet dit maar weer duidelik gemaak, want as mense vanmôre wat nie daai keer hier was nie, my broer en suster, as ek nou iemand wat van oor see afkom, waar dit ook al vandaan is, daarvoor, dit is 'n alledaagse ding met ons, en ek gaan nou daai persoon ontmoet op Jan Smuts liggawe, dan gaan ek nou nie om saam met daai persoon op die vliegtuig te klim en nou terug te vlieg Londen toe of Frankfurt of Singapore of waar ook al nie. Ek gaan hom ons nou haal op die lughawe om hom nou huis toe te bring, of na sy huis toe of na my huis toe. Dit is wat jy doen wanneer jy 'n persoon gaan ontmoet. Ons gaan die Here Jesus ontmoet in die lug om hom te bring na waar hy woon. Jy sien, my broer en suster, dit is wat nog baie mense nie weet. Die mense wat nie weet wat is die identiteitsboodskap van die Bybel, hulle weet nie dat daar is twee trone. Daar is die troon van God in die hemel, en daar is die troon van Jesus hier op aarde. Die troon van sy vader Dawid. Nou kom ek dan met die haar uit, nou na diegene, wie is dit, wat deel het aan hierdie eerste opstanding. Waarvoor moet jy kwalifiseer? Nou eerstens, in Openbaring 3 vers 21, lees ons hierdie woorde, en ek gaan nou vir jou 'n hele paar skrifte gee wat baie baie belangrik is. Openbaring 3 vers 21 sê, aan hom wat oorwin sal ek gee om saam met my te sit op my troon, soos ek ook oorwin het en saam met my vader op sy troon gaan sit. Sien jy? Jesus praat hier van my troon
en sinkelijk op hierdie oomblik. Een van die dae het ons hemel vat, dan sal het weer, die Heere my spaar, die 28ste, donderdag die 28ste, om 10 uur in vereniging. Die Heere my spaar breng het die hemel vat boodskap daar. Dan sal ek ook weer verder teruggaan op die hemel vat. Maar my broer en sister, die Heere Jesus, is nou amper 2000 jaar weg. Van 2000 jaar sit hy op sy vaderse troon. Hier is een plaasvervanger op sy troon, op aarde. Maar sal hy nou daarop ingaan? Maar hy sit op sy vaderse troon, hy tree vir ons daarin, hy is ons middelaar, hy is ons voorspraak, daar is baie funksies wat hy vervul, wat baie nodig is om te weet, as u die oorwinningslewe wil lei, moet u weet wat Jesus nou op die oomblik doen op die vaderse troon. My broer en suster, die Christelike geloof is nie maar sommer net, vat het soos hemel. Soos die Engels sê, take it on. Dis 'n baie geconcentreerde, toegewyde lewe, die Christelike lewe. Anders verstaan ek Golgotha en die bloed wat hy gestort het en die skande wat hy verduur het, verstaan ek heeltemal verkeerd. As ek dit nie verstaan, as 'n baie duur prys. Ja. En jy betaal, enige verstandige mens, betaal 'n duur prys vir 'n ding volgens sy waarde. En as hy dan vir my 'n duur prys betaal, is ek oneindig veel werd. Prys die Heer. En behoort ek te weet waarvoor hy my dan gekoop het, met sy bloed. Nou, my broer en suster, aan hom wat oorwin, sal ek gee om saam met my op my troon te sit, soos ek ook oorwin het, en saam met my vader op sy troon gaan sit. Dit is diegene wat nou die 1000 jaar saam met hom regeer, wanneer hy nou kom om op sy troon te kom sit, om hierdie wêreld nou met sy reconstructie te begin, om terug te lei na sy volmaaktheid, die leeuwbeerte wat strooi eet soos die os, weer die lam en die wolk te laat saamwy, weer soos ons net gehoor het, die reën te laat val op sy tyd, geen droogtes, geen ellende, geen hongersnood meer nie, wat 'n heerlike en 'n wonderlike dag. En my broer en suster, al die tekens rondom ons, wys daarop, dit is baie, baie naby. Die Heer Jesus het self gesê, wanneer hierdie dinge sien gebeur, dis hierdie dinge rondom ons, hef op julle hoofde, want julle verlossing is naby. Prys die Here. Aan hom wat oorwin. Dis die wat deel het aan die eerste opstanding, want dis hulle wat saam met hom regeer op sy troon. Nou, 2 Timoteus 2 Timoteus 2 vanaf vers 11. Dit is 'n betroubare woord, want as ons met hom gesterf het, sal ons ook met hom lewe. As ons verdra, sal ons met hom regeer. Onthou u wat ons gesê het, die wat deel het aan die eerste opstanding, regeer saam met Christus 1000 jaar lang. U sien my broer en suster, ons moet nie die Bybel verse van mekaar wil skeur nie. Dit is een boodskap, dit is een gehele Bybel. En as hy praat, hier in 2 Timoteus 2 vers 12, van regeer, dan is het dieselfde regeer as Openbaring 20 vers 24 sê. Is dit nie waar? En as hy sê in Openbaring 3 vers 21, saam met my op my troon sit, is dieselfde regeer. Dis dieselfde gedagte, hy moet dwarsdeur. As ons verdra, sal ons met hom regeer. As ons hom verloor, sal hy ons ook verloor. Die Engelse Bybel sê dit vir my mooi, die King James, if we suffer with him, we shall reign with him. Nou, 'n ander belangrike tekst, ons is amper klaar nou, in Hebreërs 11, vers 35, geliefdes, lees ons hierdie baie heerlike woorde vir my, daar die hele 11de hoofstuk van Hebreërs gaan oor die geloofshelde. Hebreërs 11 vers 35 sê, vroue het hulle dode die opstanding teruggekry, en ander is gefolter
en wou geen bevryding aanneem nie, om 'n beter opstanding te verkry. 'n Beter opstanding. En broers, is die gewone Christen weet net van die opstanding uit die dood. Maar daar is die eerste opstanding en daar is die tweede opstanding. Daar is 'n beter opstanding. Vroue wou nie hulle dode terug hê nie. En ander is gefolter en wou geen bevryding aanneem nie, om 'n beter opstanding te kan verkry. Wat is hierdie beter opstanding? Ek glo dit is die eerste opstanding. Want by die eerste opstanding regeer diegene wat daarvan deel het, saam met Christus, 1000 jaar lank. Nou goed geliefdes, dan om nou net vinnig saam te vat in die laaste 2 minute, geliefdes, die duivel word gebind vir 1000 jaar. Vir 1000 jaar is daar geen versoeker nie. Die aarde is vry van versoeking, maar daar nog sonde oorgebly, want daar het van hierdie nasies oorgebly, wat gespaar gebly het terwyl hulle by uitverkoring is. En ook in Israel self, die wat nie aan daardie eerste opstanding deelgeneem het nie, of aan die oprapel nie, die verandering van hulle lewe, daar ook nog sonde in hulle harte agtergebly. Dit moet nog gereinig en dit moet gesuiwer word. Want daar is nie 'n versoeker om jou aan te hits en allerhande dinge voor jou te neem. In hierdie 1000 jaar dan onder ideale omstandighede verneerder die mensdom geweldig. Dit krioel weer van mense op die aarde na 1000 jaar. Want al die omstandighede is gunstig. Daar is nie oorlog nie, daar is nie droogtes nie, daar is nie peste nie, daar is nie siektes nie, ensovoorts. My broer en suster, en aan die einde van die 1000 jaar word die duivel losgemaak. En nou sê hy, ek stel het maar so voor, ha, hier is ek. Vir 1000 jaar het niemand sy stem gehoor nie. My broer en suster, al die kindertjies wat gebore is in daai 1000 jaar het nog nooit die duivel se stem gehoor. Dis net soos daardie voeltjie wat uit sy nesie uitkom. My broer en suster, hy het nooit sy pa en ma voeltjie in nesie sien bou. Maar die dag wanneer hy die stadium bereik om klein voeltjies te hê, dan bou hy 'n nes. Dis in hom in. Hierdie mense wat nou die duivel se stem hoor, hy sê, ha, hier is ek. My broer en suster, hulle het nog nooit die duivel se stem gehoor, want hulle dit binne in hulle self. En die moment as hulle sê, volg hulle om, van die breedte van die aarde af. En wat doen hulle? Volgens hulle aan, hulle beweeg in die geliefde stad. En wie is in die geliefde stad? Niks ander as 'n herstelde Israel. Om hulle weer te vernietig, dan val vuur in die hemel uit en vernietig hulle allemaal. Dan word die aarde skoon gemaak. Dis die laaste funksie van die duivel. Ek stel dit vir mense voor, ek weet ek sal by my kaset verby, die sal ongelukkig nie op die kaset hoor nie, maar ons sal ook maar kyk of ons dit op die video het. My broer en sister, ek stel dit so voor, as jy kom ysterveilsels en op houtsaagsels deur mekaar het, hoe gaan jy skei? As jy 'n sterk magneet oor dit trek, dan vlieg al die ysterveilsels na die magneet en die houtskaagsels bly agter. Sodoende is die twee dan van mekaar geskei. So word die naaste kwaad dan uit die aarde uitgehaal. Dan 1 Korintiërs 15 vers 28, oorhandig die seun weer die koninkryk aan die Vader, sodat God kan wees alles en in almal, want dan is sonde en Satan en alles verwyder, en Satan en diegene wie se name nie geskryf is in die boek van die lewe nie, word dan gewerp in die poel van vuur. Dit is die tweede plek. Dit is die finale skeiding en dit is ook die finale verlossing. Mag God vir ons genade gee, dat ons ook soos Paulus sê, ek jaag na die doel om die hoë roeping van God in Christus Jesus te bereik. Nie dat ek al bereik het, in die wonderlike naam van ons